Goedemiddag, ik ben Rinus Boonzaaier, voorzitter van Lamot Rugby Club. En met mij is aan mijn linkerkant is de secretaris van de Regional 5. Langs mij is de vice chairman, Jacques van der Rijn. En aan mijn rechterkant is een van onze additionele leden, Jonathan Davis. Mensen, vandaag is Mensenrechtendag. En ik wil graag nog iets voorlezen. Raken ons rugby, wat eigenlijk nou in een moeilijke situatie is. Dit is een persverklaring wat ons voorbereid. Heel boos is nou Western Province Rugby Voetbal Union weier om Lamot se voetspoorprofiel na Boland Rugby oor te dra. Die agtergrond. Lamot is een ou bosbougemeenskap naby Franschhoek in die Kaapse Wynlanddistrict. Lamot RFC is een landelijke rugbyklub. Die club het in November 24 aanspraak doen om affiliasie by Boland Rugby Unie. Een stap wat die clubs bestuur en gemeenskap goedgekeur is. Boland Rugby het die club by 'n behoorlike saamgestelde algemene jaarvergadering in November 2024 en aanvaar Lamot RFC as 'n volledige lid by die 25ste Februarie 2025 ledevergadering van Boland Rugby Unie verwelkom. WP Rugby Unie het egter beswaar gemaak teen affiliasie en weier om Lamot vry te stel met verwysing na geografiese grense. WP Unie beweer dat Lamot Rugby geen reg het om Lamot RFC te aanvaar nie, ten spyte daarvan dat ander clubs in die Drakensberg en Stellenbosch munisipale areas reeds by Boland Rugby geaffilieer is. Ons huidige uitdagings. Op 20 Maart 2025 is Lamot RFC na 'n dringende vergadering deur Western Province Rugby Union ontbied by die Paul Roos Makotter Longroom. Hierdie uitnodiging is op 19 Maart 2025 om 12:28 ontvang en het genoem dat Western Province Rugby Union die klubs status en die pad vorentoe wil bespreek in die teenwoordigheid van Boland Rugby. Lamot is geskok oor die onetiese wyse waarop die vergadering hanteer was. Daar was geen teenwoordigheidsregister of agenda nie. En meneer Danny Jones, GM van amateur rugby by Western Province Rugby Voetbal Union, het daarop aangedring dat geen opnames van die vergadering toegelaat sou word nie. Lamot het herbevestig aan beide afgevaardigdes van WP en Boland dat die klub affiliaat van Boland is en binne die Kaapse Wynland DC2 geleë is, voorheen bekend as Boland, soos uiteengesit in die 12de wysiging van die grondwet van Suid-Afrika 2005, kaart nommer 51, van die bylyn tot kennisgewing 1998 van 2005. Lamot het sy mandaatsverklaring voorgelees aan die teenwoordige lede na openingsopmerkings deur meneer Joosten, administrateur van WP Voetbal Unie, waarin hy verklaar dat Lamot 'n klub van WP binne die grense van die Unie is. Die verklaring lys soos volg. Vir my wat my nie ken nie, ek is Dennis Boonzaaier, voorsitter van Lamot RFC. Ek wil dit noem. En ek voel dit is belangrik om dit te noem. Hierdie situasie waarin ons onsself bevind is onnodig. Lamot is affiliaat van Boland Rugby Unie binne die grense van die Kaapse Wynland district, voorbekend as Boland. Ons verwagting is vanaand eenvoudig, meneer. Lamot verlang dat sy voetspoorprofiel na Boland verskyn word. Ons is bereid om gesprek te voer oor hoe ons tot hierdie uitkoms kan kom. Indien dit WP se bedoeling is om nie ons voetspoorprofiel aan Boland oor te dra nie, sal Lamot met respek hierdie vergadering verlaat. Dit is reeds die tweede keer dat WP beweer dat Lamot binne sy grense kom, sonder enige verwysing na 'n wetgewende dokument of binne 'n ooreenkoms om dit te staaf.
Lamoot het onmiddellik die vergadering verlaat nadat dit duidelik geword het dat WP nie die klub se voetspoorpad profiel na Boland sal oordra nie. Lamoot erken dat WP die klub se spesiale ligas en kompetisies akkommodeer het. Die klub was egter nooit amptelik by WP geaffilieer nie en het vir jare gesukkel om affiliasie te kry. Lamoot het die kwessie reeds by SARU se nakomingsdepartement hangende gemaak. Die e-poswisselinge het op 4 Maart 2025 begin en die klub wag reeds langer as 2 weke vir 'n antwoord van die regsafdeling. Ons klub word beroof van die vryheid wat deur die Grondwet van Suid-Afrika gewaarborg word. Artikel 18 van die Grondwet bepaal: elkeen het die reg op vryheid en assosiasie. Hierdie reg behels die vryheid om verskeie verenigings te vorm, aan te sluit en te handhaaf, insluitende politieke, kulturele, godsdienstige en taalgemeenskappe, sowel as vakbond en ander burgerlike organisasies. Versoeke om inligting. Ons het alle moontlike middele uitgeput om hierdie saak op 'n vreedsame wyse op te los. Daarom doen ons 'n dringende beroep op die minister van sport om in te gryp op hierdie menseregtedag. 'n Dag waarop ons menseregte moet bedenk en vier, soos gewaarborg deur ons grondwet. Die pogings om dit deur SARU te laat oplos was te vergeefs. Ons besoek aan die minister van sport. Die grond van die WP rugby se aansprake en die weiering om Lamoot RC spelers voetspoor vry te stel ondersoek. 'n Besluit wat ons glo onwettig is. Die regte van spelers en klubs beskerm om vrylik binne unies te kompeteer wat hulle aspirasies die beste ondersteun. Die lede en ondersteuners van Lamoot